Beesbrucellose neem kritiese afmetings of liewer kritiese afmetings in die land aan en is in 'n reuse bedreiging vir die veebedryf in Suid-Afrika. Ons gesels met Dr. Alisha Kloete, staatsveearts by die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye oor beesbrucellose as 'n kudde siekte en ons kyk ook na wat die dieresiekte wet hieroor te sê het. Goeiemôre en hartlik welkom. Baie dankie, goeiemôre. Alisha, wat presies is brucellose en wat veroorsaak die siekte in beeste? Beesbrucellose is basies 'n kroniese bakterieële siekte en dit word veroorsaak deur die bakteria Brucella abortus, wat hoofsaaklik beeste infekteer, maar dit kan ook enige ander soogdier infekteer en siek maak. Watter siektetekens toon 'n bees wat wel aangetast is? Die hoofteken wat mens sien is in jou laatdragtige koeie wat aborteer of miskrame het. Jy kan ook sien dat hulle selfs net normaal geboorte gee, maar dat die kalwers kleiner en swakker is. In jou melkbeeste kan jy 'n verlies in melkproduksie sien en jy kan ook as dit 'n kroniese weergawe van die siekte is, kan jy ook gewrigsprobleme sien. Die groot probleem met die siekte is egter as jy net so kyk vir 'n bees, sien jy nie dat sy brucellose het nie en dis waar die groot gevaar lê. So dit word baie keer dalk te laat agtergekom. Ja, mense sien baie keer dat jy sê net maar 1 of 2 positiewe diere in jou kudde het, jy tel hulle nie op nie en hulle kan die siekte moontlik na al die diere in jou kudde toe versprei, omdat hierdie siekte so goed binne in die dier wegkruip. Nou goed, hoe versprei die siekte na ander beeste en kuddes? Eerstens na ander kuddes toe. Dit is gewoonlik as jy 'n bees eerder inkoop of op jou plaas toelaat, byvoorbeeld as jy veiding deel en jy is nie bewus van die status van hierdie bees nie. Met ander woorde, as hy positief is en jy besef dit nie en sy wy saam met jou ander diere, of sy gee dalk geboorte op jou plaas of kalf of selfs as sy aborteer, dan stel sy miljoene van haar bakterieë in die omgewing vry en soos julle weet, beeste is baie nuuskierige diere, hulle gaan sniffel sodra daar gekalf is en dus wil hulle die bakterieë optel. So dus jy het versprei tussen kuddes as jy nie weet wat die status is van die diere wat na jou plaas toe kom nie. En dan tussen beeste op die plaas, soos wat ek nou gesê het, as gewoonlik grootste ding as daar geboorte is, kalwing of 'n aborsie, dat hulle die bakterieë so in die land versprei. Nou goed, hoekom is brucellose en die voorkoming daarvan so belangrik by beeste? Die groot ding van brucellose is dis 'n kroniese verweringssiekte wat basies jou sak aantas. Dit verlaag jou beeste se produksie, veral jou melkbeeste in terme van die hoeveelheid melk wat hulle produseer. En as jy ook vat as jou bees miskrame het of as hy swak kalwers vir jou gee of selfs nie genoeg kalwers, kom ons sê in 'n 2 tot 3 jaar periode nie, dan vat dit baie langer om jou kudde syfers weer te vervang. En so verloor jy eintlik op die ou einde geld. Nog 'n groot ding en die grootste rede eintlik hoekom ons ook brucellose beheer is omdat dit 'n zoonotiese siekte is, wat beteken dat dit mense ook kan siek maak. Wat presies word bedoel met die term kudde siekte? Kudde siekte beteken ons kyk nie na brucellose in beeste as 'n siekte van 'n individuele koe of bees nie. Ons kyk dan na 'n kudde verwant omdat jy baie lang inkubasieperiode van die siekte het. En die inkubasieperiode beteken basies vanaf die bees blootgestel is aan die bakterieë totdat sy positief toets of begin tekens wys, kan baie keer weke tot maande duur. Dit beteken sy kan stilweg in jou kudde wees, jou ander beeste aansteek en jy is nie bewus daarvan nie. Met ander woorde, as ons 1 of 2 positiewe beeste in 'n kudde optel, aanskou ons daai hele kudde as potensieel infektief totdat mense dit anders kan bewys met toetsing. En het nou ook vroeër genoem dat hierdie siekte wel mense kan affekteer, nie waar nie? Hoe presies gebeur dit? Dit kan wel mense affekteer. Grootste manier hoe dit eintlik kan gebeur is as jy vars of rou melk drink wat ongepasteuriseerd is van geïnfekteerde koeie. En dan kan dit ook gebeur as jy 'n geïnfekteerde koe help om te kalf of as jy die plasenta of nageboorte of geboortevloeistof hanteer nadat sy gekalf het. Dis die 2 grootste maniere hoe mense dit kan kry. Byvoorbeeld jou veeartse en jou boere word gewoonlik meer blootgestel net omdat hulle nader in kontak is met die diere. Nou goed, so gesels Dr. Alisha Kloete, staatsveearts by die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye. Ons kyk eers na die belangrikste landbougebeure wat die volgende paar maande plaasvind, voordat ons gesprek voortsit.
Ons gesels verder met Dr. Alisha Kloete, staatsveearts by die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye oor bruselose onder beeste. Alisha, ons het net nou gesels oor die belangrikheid van bruselose en hoe dit kuddes en selfs mense kan aantas. Bruselose is dan ook 'n beheerde siekte in terme van die Diere Siektewet van 1984. Wat presies sê die wet oor die siekte? Basies bruselose is 'n beheerde siekte onder die Diere Siektewet en dit beteken as daar enige spesiese diere is of diere wat positief toets vir bruselose, moet dit dadelik gerapporteer word aan die staatsveearts wat verantwoordelik is vir daai area. Die rede hiervoor is omdat hulle die plaas ook onder kwarantyne sit om te verhoed dat dit verder na ander plase toe versprei. En verder word die beheer van die siekte ook gelei deur die beesbruselose skema van 1988, waarin daar baie duidelik gestel word hoe jy moet toets vir die siekte en ook wat die beheermaatreëls daarvoor moet wees. En dan wil ek ook net noem, in seksie 11 van die Diere Siektewet stel dit baie duidelik dat dis die eienaar van diere wat primêr verantwoordelik is vir die gesondheid van hulle diere, as ook as daar siekte betrokke is by hulle kudde, om ook te keer dat dit versprei na ander diere toe. So jou primêre siektebeheer begin eintlik by jou eienaar van die diere en by die boer. Dit maak sin. Is die inenting van vee verpligtend? Ja, volgens die regulasies van die Diere Siektewet is dit verpligtend om alle jong vroulike diere of jou verse tussen die ouderdom van 4 tot 8 maande te ent met 'n entstof wat effektief is teen bruselose. Tans het ons die S19 entstof van OBP en ook RB51 van MSD wat jy kan gebruik om jou diere te ent. Die voordeel van jou RB51 is ook as jy dan wens om later weer jou diere te ent om hulle immuniteit te bevorder, kan jy so doen met die RB51 entstof. Wat presies gebeur as 'n bees nou positief toets hiervoor? Verduidelik net vir ons die proses. Wat basies gebeur as jy sien dat beeste positief toets, soos wat ek voorheen gesê het, dan moet jy jou staatsveearts skakel om dit aan te meld. Die plaas word dan onder kwarantyne gesit en dis basies om ander boere in die omgewing in die land te beskerm sodat daai positiewe beeste nie by hulle opeindig nie. Al jou diere wat positief toets word brandmerk aan die regterkant van die nek. En dis net om hulle te merk dat iemand nie vir 'n boer wat min weet in die dier koop, dalk nou 'n positiewe dier in sy kudde invat nie. Wat dan basies gebeur is, daar sal 'n reeks toetse gedoen word. Alle diere wat positief toets, op die ou einde moet maar eintlik basies geslag word, want hulle is net 'n potensiële bron van die siekte wat dit net verder deur jou kudde kan versprei en potensieel na ander plase toe kan versprei as hierdie beeste nie, bymekaar gehou word nie. Basies ook dan jou diere wat negatief toets, jy kan hulle probeer herwin en probeer keer dat hulle nie blootgestel word nie, maar hulle moet dan basies in isolasie gehou word en elke keer wanneer jy hulle toets 'n paar maande uitmekaar uit, as jy enige positiewe diere vind, moet jy hulle dadelik van hulle af verwyder net om te keer dat hierdie siekte versprei. Soos wat ek ook gesê het, dis iets wat tipies wegkruip, so dit is nogals 'n langdradige proses om daarvan ontslae te raak en op die ou einde het dit 'n baie groot finansiële impak op die boer. Nou goed, jy is nou 'n staatsveearts. So wat doen die staat tans om bruselose beheer te bevorder? Basies, ons is nou besig met 'n veterinêre strategie wat oor die volgende 10 jaar gaan strek van 2016 tot 2026, waar ons basies besig is om veeartsenydienste as 'n geheel net te hersien. En ons het basies besluit om ons mikpal te sit op beesbruselose en dit as 'n modelsiekte te vat in terme van hoe ons siektes in die land gaan beheer. Ons is besig om te hersien die beheermodel en hoe ons daarna gaan kyk en hoe ons dit gaan implementeer om dit meer prakties te maak. En hierdie sal nog deur groot konsultasieprosesse gaan, net om dit fynweg net reggemaak om beter ingestel te kan word in die land. Wat moet veeprodusente doen om die siekte te voorkom of dan 'n beter voorsorg te tref? Basies die belangrikste ding wat mens moet doen is eerstens ken die status van jou kudde. So dis regtig belangrik om ten minste 1 keer elke jaar of 2 jaar jou kuddes te toets en om seker te maak dat jy nie enige positiewe beeste op jou plaas het nie. En as jy het, om dadelik met jou veearts in gesprek te tree om so gou as moontlik van hierdie siekte ontslae te raak omdat dit so stilweg kan versprei. En dan nog 'n baie belangrike boodskap wat ek wil los is net voordat jy enige diere inkoop, voordat jy enige diere op jou plaas toelaat, vra net wat is die bruselose status, is hulle getoets en vra ook vir bewyse, want dis die grootste manier hoe dit oor die land versprei het, is net mense het nie vrae gevra nie. So dis hoofboodskap wat ek wil los, is net ken jou status en ken die status van diere wat jy op jou plaas inlaat. Baie dankie. Dit was Dr. Alisha Kloete, staatsveearts by die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye.